Goeiedag en baie welkom. Ervaar sy krag deur gebed. Ons teksgedeelte vandag kom uit Efesiërs 1 vanaf vers 16. Ek dink aan julle in my gebede en vra dat die God van ons Here Jesus Christus, die Vader aan wie al die heerlikheid behoort, aan julle geestelike wysheid en insig sal gee, deurdat julle hom persoonlik ken. Mag God julle harte so verlig, dat julle sal insien watter wonderlike vooruitsig sy roeping inhou. Mag julle insien hoe ryk heerlikheid dit is, dat God sy eie mense vir hom as sy erfdeel verkry het. Mag julle insien hoe enorm groot die krag is, wat God gebruik vir ons wat glo. Dieselfde magtige sterkte was ook aan die werk, toe God Christus uit die dood opgewek het, en hom in hemel aan sy regterhand laat sit het. In Efesiërs 3 skryf Paulus, mag Christus deur die geloof in julle harte woon, en mag julle in Godse liefde gewortel en gegrondves wees. Die krag wat Jesus uit die dood opgewek het, die krag wat God alles met sy magswoord in stand hou, is aan die werk binne in ons. Ek wonder as ons nie soms die grootheid van hierdie krag onderskat nie, of enigszins besef. Hy sê, mag julle insien hoe enorm groot die krag is wat God gebruik vir ons wat glo. En gebed is die deur na hierdie krag, na hierdie verhouding wat God elkeen van ons na uitnooi. Gebed bring ons na die kragstasie van ons bestaan, daar waar God aan die werk is. En wanneer ek en jy deur gebed God nader, besef ons meer en meer wie God is. Paulus sê, hierdie krag word gevier deur God se liefde. Hoe God oor elkeen van ons voel, word gedemonstreer deur hierdie gesprek en verhouding. En daarom sê hy, mag julle in staat wees om saam met al God se mense te begryp hoe breed en lank en hoog en diep sy liefde is. Dan sal julle in Christus se liefde wat alle verstand te bowe gaan, dan sal julle hierdie liefde beleef. Mag julle heeltemal met die volheid van God vervul word. En gebed is dit wat hierdie openbaring vir ons gee. Gebed en gesprek met God maak ons in staat om hierdie te begryp of aan te gryp as ons eie. Hierdie hoe breed en lank en hoog en diep sy liefde is, daar is nie einde daar nie. Daar is nie 'n einde aan God se liefde vir jou nie. En my binnemens het die potensiaal, joune, om die volheid van God te huisves. Dis iets wat ek myself moet kort aan herinner. Ek moet myself kort herinner aan hierdie waarheid wat deel is van my lewe. Want dis waar my krag en moed vandaan kom. Dis wat my help om hierdie wêreld in die oë te kyk en te sê, ek sal nie bang wees nie. Want U is met my. U liefde en U krag is my skild. En wanneer ons dit besef, sal ons dit begin beleef. Ons sal 'n gevoelendheid ontwikkel vir God se liefde en krag in ons lewe. Ons sal met dit lewe. En dit sal alles in ons lewe verander. Ek wonder, as elkeen op so 'n plek kom waar hulle dit kan begryp of kan besef, hoe sal ons lewe lyk? Hoe sal ons verhoudinge lyk? En hier is nie 'n eenmaal besluit nie, hier is 'n daaglikse herinnering van hierdie waarheid. Ek moet myself elke dag opnuut herinner dat God vir my lief is en dat God die beste vir my in gedagte het. As ek en jy kan besef dat gebed 'n sleutel is tot die volheid van God,
en sy krag. Sal ons daai sleutel wat tot ons beskikking is, gebruik. Hierdie word opnuut vir jou gegee vandag. Vat dit. Dis joune. Dis jou geskenk van God. Paulus sê dis die groot geheim van God. Wat nou aan ons alles openbaar. Hy sê Christus is in julle. En alles wat Christus verteenwoordig, saam met dit. Miskien is jy vandag benoud, bekommerd, angstig. Miskien het jy 'n slegte tyding gekry, dalk besig om deur 'n siekte of teleurstelling te werk. En jy voel, ek kan nie. Ek wil vandag vir jou sê, jy kan. Jy kan met die krag van God, met die liefde van God wat saam jou is, kan jy dit maak werk. Maak gebed die sleutel tot hierdie volheid, tot hierdie waarheid. Besef hoe God oor jou voel en dat daar nie 'n einde is aan sy liefde vir jou nie. Mag dit dan jou krag word. Mag dit jou aan die gang hou. Mag dit jou optel. Ek sluit af met hierdie gedeelte in Romeine 8. Lees dit saam met my. Wat sal ons dan van al hierdie wonderlike dinge sê? As God aan ons kant is, wie kan ooit teen ons wees? Kan enigiets ons ooit van Christus se liefde skei? Sal dinge soos lyding of benoudheid iets aan ons kan doen? Tog is ons ten spyte van al hierdie dinge besig om 'n klinkende oorwinning te behaal deur Christus wat sy liefde so duidelik aan ons bewys het. Een ding weet ek vas en seker, niks kan ons ooit van Christus se liefde skei nie. Nie dood of lewe, of engele, of duiwelse magte nie. Nie ons vrese vandag of ons kommer oor môre nie. Ook nie boaardse magte nie. Jou hoëgenaap niks daarbo of onder in die dieptes, of elders in die skepping sal ons ooit kan skei van die liefde wat God in Christus Jesus, ons Here, vir ons het nie. Kom ons bid saam. Dankie vir die wonderlike liefde. Mag ons dit besef en vanuit hierdie liefde leef. In Jesus naam. Amen.